Jy werk al vir baie jare lank met getalpatrone, waar jy 'n term vat en dan plus jy iets by, of jy trek af, of jy maal, of jy deel, om die volgende term te kry. En dan pas jy nou maar net weer 'n keer die reël toe. Want jy ook al gewerk met getalpatrone waar jy 'n term het wat jy dan nou in 'n kwadratiese formule kan invervang om die volgende term te kry. So 'n kwadratiese getalpatroon. Maar die beginsel is nog steeds, jy werk met 'n term, vervang dit in 'n reël of in 'n formule in om die volgende term te kry. En dan pas jy net weer 'n keer dieselfde reël toe, plus of minus, maal of deel, wat ook al, om die volgende term te kry. Wat ons egter in hierdie spesifieke getalpatroon het, is naamlik wat ons noem 'n rekursiewe getalpatroon. So as jy nou gaan kyk na daardie eerste twee terme, nou nie meer net een term nie, ons het twee terme nodig om die volgende term mee te kry. 8 minus 5 gee vir ons die 3. Dan gaan ons en ons sê daardie twee terme, want ons nou die laaste twee terme van ons getalpatroon op daardie stadium is die 5 en die 3.